Goeiedag, welkom by Wapadrand, waar ons impak maak vir ons koning. Ons groei in geloof en liefde en verhouding met God, mekaar en die wêreld, is diensbaar, omhels verskeidenheid en bly relevant vir die tyd waarin ons leef. Daar is Sondag 2 eredienste om 8:30 en 10:00. Beide eredienste word gelei deur Dominee Petrus Groewe. Die liefdegawe word verdeel tussen barmhartigheid en die teologiese studentekas. Tydens die skoolvakansie is daar slegs een erediens om 8:30. Ons nooi jou ook hartlik uit na die Paaseredienste, Wit Donderdag om 18:30, Goeie Vrydag om 8:30 en Paas Sondag om 8:30. Die laerskoolkuier vir maats van graad 1 tot 7 vind op Vrydag 20 Maart van 6:00 tot 8:00 plaas. Kontak vir Errol teen 18 Maart indien jy dit wil bywoon. Hierdie is 'n oproep vir paas, maas, oumas, oupas, ooms en tannies en almal. Wapadrand bied 'n spreiathon aan op 22 Maart van 7 tot 11. Dit vind plaas in die amfitheater en kos R50 per persoon. Kom ons sluit die kwartaal op 'n kleurvolle manier af. Item 47 van die gaweveiling het oorgestaan. Dit sluit in wiskunde tutorklasse vir 2026 vir 'n graad 11 kind op 'n Dinsdag van 5 tot 6. Kontak Marcel en maak 'n billike aanbod. Hoe begelei ek 'n kind tot geloofsekerheid? Hoe vertel ek 'n Bybelverhaal en hoe berei ek voor vir 'n les? Kom meer te wete by die Kleuterkerk en Jeuggroepleier opleiding wat aangebied word op 12 April 16:30 tot 18:30. Die aanbieder is Dr Leon van Sail en die koste beloop R100 per persoon. Bespreek asseblief by Errol teen 8 April indien jy wil bywoon. Het jy 'n behoefte aan 'n tuisversorger of gaan jy in die nabye toekoms dalk so 'n behoefte hê? Ons gemeente het die geleentheid om betrokke te raak by 'n bediening waar tuisversorgers opgelei en bestuur word om 'n goeie kwaliteit diens tuis te verseker. Skakel Louise by die kerkkantoor met jou inligting. Die Gereformeerde Kerk Odendaalsrus het 'n breiprojek vir die kinderhuis in Reddersburg van stapel gestuur. Hulle benodig missies, handskoentjies, slaapsokkies, vingerlose handskoene en serpe. Kontak Wilmarie indien jy 'n bydrae wil lewer. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.